hierdie is nou jou. Wanneer jy dit dra, verteenwoordig jy die hele familie. Enige ledemaat waarop ek tattoo voorkom, amputeer ek self. Kan jy jou pa imagine as jy een van Kosa se braakies met huis toe bring? So, ontmoet my nieuwe kerel. Wat doen Fluffy? Soek jy appel, daar is hy, kyk! Shhh,